Julie: Ons gaan die toekoms dapper tegemoet. 1 Julie: God gee ons moed om Christus te bely. Elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. 1 Johannes 4 vers 15. Die belydenis waarvan Johannes hier praat, is nie die gevolg van 'n nominale geloof nie, maar van 'n blywende geloof in die lewende Heiland. Geloof dat die seëninge van die verlossing binne ons bereik gebring word deur die lyding en dood van Christus, wat uit die dode opgewek is en altyd leef om vir ons in te tree. Ons moet daardie sekerheid hê dat Jesus ons Heiland is en dat die lewe geen genot sou inhou of geen vrede of hoop vir ons sou hê nie, as hy ons nie liefgehad het en homself vir ons gegee het nie. Ons aanspraak op die geregtigheid van Christus is foutloos as ons die voorwaardes nakom waarop dit beloof is. God het die ganse hemel met een kosbare geskenk aan ons gegee, en alles wat die geskenk inhou, is ons sin as ons Christus as ons persoonlike saligmaker aanneem. Praat van Jesus, leer die tong om van sy genade te spreek, om van sy mag te vertel, om die deugde te verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Jong Christene, julle is 'n skouspel vir die wêreld, vir engele en vir mense. Wees dapper in God, trek die volle wapenrusting van God aan en laat ongelowiges sien dat julle lewe nie bederf is omdat julle aan al die gebooie van God getrou bly nie. Julle kan vasbeslote getuies vir God wees en hy eis dit ook van julle. Ons moet nadink oor die bemoedigende woorde wat Christus teen die einde van sy aardse bediening tot sy disippels gespreek het. Hoewel 'n wrede dood hom ingewag het, was die woorde van Christus aan sy volgelinge vol hoop. Hy het verlang om al die vertroostinge moontlik tot hulle harte te bring. Laat ons in hom sterk wees.